Goeiemôre broeders en susters. Baie hartlik welkom almal by hierdie erediens op hierdie lang naweek. Dit bly vir ons 'n wonder en elke keer om die Here te mag aanbid. Ons is dankbaar dat ons ook so met mekaar vir almal wat familie en vriende hier het. Ons gaan vanoggend 3 liedere sing voor die erediens. Miskien moet ek ook net eers ons diaspora lede verwelkom wat vanmôre nou saam met ons in hierdie diens kyk en baie kyk ook eers in die week, maar baie hartlik welkom vir hulle ook en mag die Here ook hulle seën waar hulle is. Daar is 'n bietjie plek. En dan broeders en susters, het ons gister is een van ons lidmate oorlede, tannie Ina Lubbe is oorlede. Na 'n redelike siektyd en 'n moeilike tyd in haar lewe en oom Sarel en sy was in die hospitaal en uit, maar ons dink baie aan hulle. Ons gaan ook na die eerste 3 liedere gaan ons net 'n oomblik opstaan en oom Sarel en Jan en sy vrou opdra aan die Here en vra dat hy by hulle sal wees. Kom ons sing saam, ons gaan 3 liedere sing, is lied 175 en dan is dit 'n gebed vir Afrika in hierdie wêreld waarin ons leef en besonder in ons eie land, dat ons vra dat die Here se genade en liefde hier sal versprei en dan sing ons dienend dankend die eerste, tweede en die derde verse. Thank you.
Geliefdes, kom ons staan net 'n oomblik stil en ons dink aan om Sarel en Jan en hulle familie. Dankie. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het en wat getrou bly tot in ewigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en van die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan dan, sing ons saam ons lofsang Psalm 34, die eerste en die tweede verse. Geliefdes, kom ons bely na ons geloof en ons elkeen sê dit opreg in ons eie harte saam. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van hemel en aarde en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om te oordeel die lewendes en die dooies. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Liefdes, ons gaan na die Here se wet luister. Voordat ons na die Here se wet luister, gaan ons skuld ook in ons menslike swakheid voor die Here bely en ons gaan Psalm 130 sing. Ons sing dit sittend. En ons sing daarvan, sing ons die eerste en die tweede verse. Daarna sal ons na die Here se wet luister en dan sing ons direk daarna Skrifbreiming 1-6, waarin ons die Here loof en prys, net aan God behoort die ere, krag en mag en majesteit. Hy verlos ons deur ons Here, Jesus in sy heerlikheid. Eer aan hom nou, kragtig magtig, tot in alle ewigheid. So ons bely eers ons skuld, ons sing Psalm 130 vers 1 en 2, dan luister ons met dankbare harte na die vervulde wet, en dan gaan ons dankbaarheid betuig ook in ons lied waarin ons die Here loof en eer aan hom gee. Ons staan ons, dan sing ons Skrifbreiming 1-6. Thank you.
Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag as my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Want die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin, en op die 7de dag het hy gerus. En daarom het die Here dit as 'n gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land waar die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie valse getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Liefdes, ons gaan vanmorgen lees, soos vorige sondag ook uit Lukas 6. Lukas 6, en ons lees vanaf vers 46. Vanaf vers 46 tot en met vers 49. Voordat ons saam lees uit hierdie gedeelte, kom ons bid saam. Ons vra om die verligting van die Here se Gees, en dan as deel daarvan, dan direct daarna, dan sing ons skrif, of Psalm 67 vers 2, 67-2 vers 2, en is een gebed waarin ons sê, mag al die volke aan u lof bring, regverdige wat hul regeer, mag hulle bly wees oor u leiding, mag hul oor u jubel heer, gee verseëninge, gee vir goeie dinge, hom ons dank en eer, alle volke prys om, loof o ganse mens om, prys die goeie Heer. Ons bid eers saam, dan is die eerste gedeelte van hierdie psalm is 'n gebed, en dan is dit 'n oproep vir almal om die Here te loof en te prys. Kom ons bid saam. Here ons God, ons dank U dat U ons Vader is. Ons dank U Here dat ons vanmôre mag hoor wat U wil sê. Here, ons mag U loof, ons mag met U praat.
Ons wil net aan u aandag gee. Want dit gaan hier om u eer. En Here, ook so wanneer ons wil luister, smeek ons u, o Heilige Gees, werk in ons. Dat die woord wat u geïnspireer het, ook in ons lewe sal gegrondves word. En dat die woord, Here, vrugte sal dra in ons lewe. Dat ons die lewe sal ingaan, opnuut bereid om u te dien. Maar Here, ook dat ons met vreugde sal doen wat u vir ons vra. Ons dank u dat u Gees gee. Ons dank u dat ons u mag ontmoet. Ons vra ook, Here, as ons nou lees uit hierdie besondere gedeelte, dat dit ook met ons sal praat, maar Here, dat ons ook sal hoor wat u vir die kinders wil sê. In die naam van ons Here Jesus Christus bid ons. Amen. Ons lees saam uit Lukas 6 vers 46. Waarom noem julle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie? Elkeen wat na my toe kom en my woorde hoor en daarvolgens handel, ek sal vir hulle verduidelik soos wie hy is. Hy is soos 'n man wat besig is om 'n huis te bou. Hy het gespit en diep gegrawe en die fondament op die rots gelê. Toe daar 'n oorstroming kom en die vloedwater die huis tref, kon dit die huis nie laat ineenstort nie, omdat het goed gebou was. Maar wie hoor en nie doen nie, is soos 'n man wat huis sonder 'n fondament op die grond bou. As die vloedwater dit tref, stort dit onmiddellik ineen. Die verwoesting van daardie huis was geweldig. Waarom noem julle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie? Elkeen wat na my toe kom en my woorde hoor en daar volgens handel, ek sal julle verduidelik soos wie hy is. Geliefdes, dis ons teksgedeelte. Wanneer ons die Here se woord lees, dan besef ons, die Here sê, daar gaan storms, daar gaan vloedwater in ons lewe kom. In elke mens se lewe kom daar 'n verskeidenheid van storms. Een van die mooiste teksgedeeltes in die Bybel is Jesaja. Jesaja 43, waar die Here sê, ek ken jou, ek het op jou naam geroep, jy is myne. Baie van julle ken dit. En dan sê die Here, as jy deur water gaan, is ek by jou. As jy deur vuur gaan, sal dit jou nie, as jy deur 'n vuur gaan, sal dit jou nie oorvloei nie. As jy deur vuur gaan, is ek daar. Die Here sê nie, miskien, maar as jy daar deur gaan, dit gaan gebeur. Die lewe is vol storms. Die lewe is vol dinge wat onstuimig is, en elkeen op 'n ander tyd, elke mens ervaar dit anders. 'N Jong mens kry vir ander storms in hulle lewe as mense wat al ouer is, mense wat in die vleur van die lewe is, ons ervaar storms, ons ken storms. En hoe bly 'n mens staande? Hoe gaan jy deur die storms wat in jou lewe is?
gemeentes gaan deur storms in hulle lewe. En geliefdes, dis van alle tye af daar. Storms het nog nooit geëindig nie. En storms sal tot die einde daar wees. Jy kan maar gerus gaan lees wat staan in Openbaring. Daar's storms, daar's aardbewings, daar's winde. Die Here het nog nooit gesê, van na die sondeval, dat het ooit sonder storm sal wees. Ja, gelukkig is daar sommige kere, is daar windstiltes, en is daar mooi dae ook, en mooi weer ook in een mensenlewe, wat een mens moet waardeer wanneer dit kom. Maar as ons vandag hierdie gedeelte lees, dan gaan dit oor een storm wat kom, in jou levenshuis wat jy bou. Want dit gaan hier oor een fysiese huis. En geliefdes, as een mens hierdie gedeelte lees, want ons weet, ons die Here beskryf dit vir ons, baie van hierdie geskiedenis, vooral hierdie gedeelte oor die bergpredikasie, beskryf die Here vir ons in verskillende van die evangelies. Nou, wanneer ons Matteus 7 lees, dan lees ons van vers 24 tot 27, dan sê die Here dat hierdie twee, die een is wys en die een is dwaas. En hy beskryf die storm. Hy sê die reënval van bo af. Dis druk en dit is 'n storm wat van bo af werk. Hy sê die wind waai van die kant af. Dit is 'n storm wat rondom ons is en die vloed kom van onder af. As die Here hier praat van 'n storm, dan is dit van alle kante af. Hoe dankbaar moet 'n mens wees dat daar nie permanent storms in ons lewe is, maar geliefdes, daar's genoeg. Daar's eintlik iets van 'n storm elke dag in ons lewe. Dan is daar ander keer wanneer dit baie erger gaan. Maar hier leer die Here ons dat as 'n mens deur 'n storm gaan, dan wys dit vir jou hoe lyk die fondament waarop jy jou lewe bou. Dit ontbloot die fondamente en of daar regtig 'n fundament is in 'n mens se lewe. Hierdie gedeelte wat ons lees, lees ons baie keer en geliefdes, eintlik is dit een van die mees vir 'n gelowige is dit een van die mees vreesaanjaande tekste wat 'n mens in die Bybel kan kry. Want miskien moet ons net kyk net in die vorige gedeelte as die Here praat, dan sê op 'n gegeewe moment baie kom na my en sê Here, Here, maar ek ken julle nie. En hier begin hierdie gedeelte ook, hoekom sê julle Here, Here en julle doen nie wat ek sê nie. As ons die Bybel lees, dan word hierdie ding gebruik, hierdie manier van praat word gebruik redelik omtrent 15 keer as ek die Bybel reg lees, dan word daar gepraat van wanneer iemand se naam twee keer genoem word. Abraham, Abraham, Moses, Moses, Absalom, Absalom, Markus, Markus, Saul, Saul, ons weet Samuel, Samuel, en so kan 'n mens deurgaan. Elke keer as hierdie naam so gebruik word, as iemand se naam twee keer gebruik word, nou dit klink 'n bietjie tegnies, maar dis presies, daar's 'n dieper betekenis daaraan. Dan beteken dis iemand wat die ander een persoonlik intiem ken. As iemand sê, Moses, Moses, dan ken die Here Moses. As David sê, Absalom, Absalom, my seun, dan ken David Absalom. As iemand sê, Here, Here, dan ken hierdie mens die Here. Geliefdes, hierdie teksgedeelte is gedeelte waarin die Here praat met gelowiges, met mense wat hom ken. En dit maak dit so ontsettend, ja, vreesaanjaend. Waaroor praat die Here? Ons is ons gelowiges, ons ken hom ons. Ons sê ons vir hom, Here, Here, op wat 'n grond bou ek? Is daar 'n fondament onder my lewenshuis? Geliefdes, eintlik is in hierdie gedeelte, ja, mense sê ook altyd, ken die Here jou?
twee keer in hierdie bergpredikasie sê, mense wat sê, Here, Here, en party sê, ek ken jou nie, baie naby aan hom, hulle dink hulle ken hom, en een ander keer dan sê weer, Here, Here, en dis ongehoorsaam. Die sleutel lê in Johannes 14, Johannes 14 vers 15 sê, as julle my lief het, dan sal julle doen wat ek sê. As een mens sê, Here, en daarin lê die geheim van hierdie hele tekst. Geliefd, as jy moet een bykie opleid, min mense sê, Here Jezus. Meeste mense sê, Jezus. Dis nie fout. Maar hoekom het ons ook Here sê? As een mens sê, Here, miskien is dit een goeie ding om bykie te gaan kyk in die katechismus, wat beteken die name van die Here Jezus? Wat beteken Here, Jezus en Christus? Here beteken koning, eienaar, regeerder, heerser. Jezus beteken redder. Dit sê ons allemaal. Christus beteken, hy is die gesalfde. Hy is die uitverkore, die unieke, die een wat die Here gebruik om te red. Maar ons hoor baie min mense praat van die Here Jezus. Ons hoor baie min kinders praat van die Here Jezus. As mense in die wêreld vloek in sy naam misbruik en gebruik, dan vloek hulle net Jezus. Want die wêreld wil hom nie ken as Here. Want as jy sê Here, dan sê jy koning. Dan sê jy koning. En as jy sê Here, Here, dan sê jy koning, koning, regeerder. Verstaan nie wat die Here Jezus sê. Hy sê, as jy vir my sê, ek is jou koning, en jy sê vir my, ek regeer jou, hoekom doen jy nie wat ek vir jou sê nie? Hoekom bly dit net by woorde? Jy weet ek is die Here. Jy weet ek is jou regeerder. Jy weet ek het jou gekoop. Jy behoort aan my. Jy is myne. Hoekom hoor jy net en doen jy nie? Want weet jy wat die verskil tussen hoor en gehoorsaam? Is doen. Dis doen. Belangrik om te verstaan wat ook miskien die agtergrond is. Die Here Jezus praat altyd met baie bekende beelde. Ons weet dat Israel, Palestina is eintlik 'n verskriklike droë wêreld gewees. En hulle het net eintlik winterreën gekry. Voor en najaar reën. En as die reën val, dan kom dit in groot massas. Die res van die jaar is dit eintlik maar baie relatief droog. En dan in die wintertyd kom die reëns. En oral in Israel was, in Palestina was daar droë lope en waar daar komme waar wadies was. Nou, een wadie is die naam wat gebruik word daarvoor. Want as die reën val, dan begin die rivier te vloei en dan versamel dit in hierdie gedeeltes. En dit was die beter plekke om op die walle van die wadies te bou. En ons weet in Suid-Afrika, ons moet rekening hou met die vloedvlakte, ons moet rekening met die vloedgrens, wat daar is. Ons het verskriklike oorstromings onlang in die afgelope jare hier gehad in Suid-Afrika, en Natal vooral. En een mens besef dat die Here praat hier met mense wat een huis gaan bou, want wat sê hy? Jy bou altyd op 'n plek waar daar 'n vloed kan kom, want solank jy op hierdie aarde besig is om te bou, is daar baie min wat stabiel is. As jy Openbaring gaan lees, dan lees 'n mens permanent, deur die hele geskiedenis, van die begin van die Bybel tot die einde, wys aardbewings op straf. En is daar 'n onstabiliteit in hierdie aarde. Ons weet die aarde gaan nie vir ewig daar wees. Al probeer die mense met alles in hulle om hom te red, die mense sê, kom ons, moenie die wêreld doodmaak, dis al wat ons het, is nie al wat ons het nie. Die Here sê, die aarde gaan vernietig word, en ons weet dit, en ons glo dit, en ons weet, daar is 'n beter aarde, as hierdie aarde. Maar wanneer die Here dan praat, en hierdie beeld gebruik, dan praat hy spesifiek van iemand wat bou, op die sand van 'n wadi, op die walle van 'n rivier, as het ware, in moderne terme, waar hy sê, dis nie stabiel, niks op hierdie aarde is vas en seker nie. Daar kom
Daar kom bewings. Liefdes, as 'n mens die gedeelte lees, dan besef jy onder hierdie waardies, om die water te kan hou, is daar altyd 'n baie sterk groot fundament van rots. Is dit die rotsfundament? En dis wat die Here hier gebruik vir die volk van Israel om te leer vir sy kinders. En dis die basis hiervan is, die een bou op die waardie sand en die ander een bou op 'n vaste rotsfundament. En dis hoe gemeente ook is. Gemeente kan net gebou word op 'n fundament wat vas en seker is. En dis die Here Jesus. As ons die Bybel lees, dan besef ons dat deur die Bybel is fundamente belangrik. As Salomo 'n tempel gaan bou, dan bou hy om met die hoeksteen van die tempel. Ek praat onder korrupsie, maar ek dink dis omtrent so 'n paar ton, 4 ton, as ek reg verstaan, was die tempel se hoeksteen waarop hy iets wat werklik standvastig is, wat vas lê en vas en seker is. En die Bybel praat ook van een steen wat verwerp is. Dan praat hy van die Here Jesus. Die Here Jesus is die klip, die steen waarop gebou word. En dan kry ons twee maniere waar dit gedoen word. Een bou in die steen sy fundament. En in Johannes 6, dan lees ons ook die Here sê, hy is die steen. Hy is die fundament. So, daar kan vir 'n gemeente net een fundament wees waarop daar gebou word. Daar kan vir 'n mens se lewe net een fundament wees. Daar is net een ding wat onveranderlik is, en dis die Here Jesus. Hy is die fundament van ons lewe. Hy is dit waarop ons bou. Jy kan op niks anders bou. Alle ander dinge waarop jy bou, as dit is op jou geleerdheid, jou aansien, jou geld, die plek waar jy bly op hierdie aarde, jou posisie, jou kinders, jou gesondheid, waarop jy ook al bou, jou jonkheid, jou krag, jou skoonheid, ons kan die hele lys maak. Waarop jy bou, niks is standvastig, net Christus. En so kan 'n gemeente en 'n menselewe net gebou word op die Here. Dis, maar wat besonder is as 'n mens die Bybel lees, en besef jy, dis 'n bouproses van 'n menselewenshuis, wat aanhou, wat deur jou hele lewe gaan, omdat hierdie bouproses beteken, daar kom baie skuddings, en een mens sal elke keer weer verder moet gaan, maar wat die besonder is van hierdie gedeelte is dat die Here sê, daar is 'n proses, en die eerste proses van die bou, is om te grou, om in die sand te grou, en die sand weg te vat, en om in die woord van die Here te grou, en dieper te gaan, en te soek na wat die Here sê, en te soek na, tot 'n mens by die fundament kom, verwyder dit wat onstabiel is, gooi weg al die sand uit jou lewe, om by Christus te kom. Geliefdes, en dis 'n lewenslange proses, om die onstabiliteit uit jou lewe uit te haal. Dit is 'n lewenslange proses om gedurig deur die sand wat in die fondasiegate is, weer uit te haal. En dan sê hy, nadat jy gegrou het, onthou wat sê hy oor die een wat nie, wat 'n huis op die sand te bou. Dit is iemand wat nie grou nie. Dit is iemand nie wat nie gaan soek na die stabiliteit. En dan maak jy dit vol. Dan maak jy dit vol met alles wat jy weet en bou jy op die fundament van Christus. Met dit wat jy in sy woord leer, dit wat jy in jou persoonlike verhouding met die Here leer. Grawe tot by Christus en maak dit vol met die beton van sy woord. En daarna, dan bou 'n mens. Dan bou 'n mens jou lewe, jou lewenshuis op sy lewe. Laat hom Here wees. Laat hom regeer. Doen wat hy sê. En dan kan 'n mens baie dinge gaan kyk. As 'n mens die gedeelte hiervoor gaan oor oordeel en al die dinge, jy weet, dis baie uniek.
as die Here vir ons sê wat is nodig, dan sê hy maar net weer wat die wet gesê het. Jy moet hom lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou krag, jou verstand en jou naaste. Doen maar net wat hy sê. Jy weet, die mensdom is 'n vreemde spesie. Die Here, ons koning, sê, jy moet lief hê. Moenie oordeel nie. Los dit maar vir my. Weet jy wat doen die mens? Ons sê, ons draai dit om. Ons wil oordeel. En ons los die liefde vir hom. Ons draai net om. Die Here sê, as jy vir my Here sê, kom by my uit, grou. Kom by die stabiele punt in jou lewe uit. Dit wat vas en seker is. Maak dit vol met my woord, my liefde en bou. Bou en laat ek Here wees dat ek jou regeer. Liefdes, het was, bou toch nie een huis, soos maar Matteus sê, die ander een met die huis bou. Bou nie die huis, sodat die huis eendag in 'n storm kan omval nie. Hy bou net op 'n los fondasie. Waarop is jou lewenshuis gebou? Op wie? Op jouself? Op wat is dit gebou? Want geliefdes, elke mens bou 'n lewenshuis. Op wat se fundament is 'n gemeente gebou? Dit kan net op die Here Jesus wees. Die Bybel, sy woord, was nie bedoel om net geskryf te word nie. Hy was nie bedoel om net gehoor en gelees te word nie. Die Bybel is geskryf om geleef te word. Ons kan nie net sê, Here, Here, en alles weet wat hy sê, en baie weet wat hy sê, maar dit nie leef nie. Jy kan die storm oorleef, nie omdat jou huis so sterk of so mooi of so indrukwekkend is nie, maar omdat jou fondasie op die sterkste ooit is, die Here Jesus. Weet jy wat die storm was, die ergste storm waar hy ooit was? Die Here Jesus storm aan die kruis. Wanneer van onder, van bo, van oral, die oordeel van die Here kom. Wanneer die rotse skeur as hy sterf. As hy opstaan dan, word die rots weggerol. Dit is die fundament. As hy op Golgotha, die klip van die berg, sy daar hang, dan is daar nog nooit so storm gewees, en sal daar nooit weer so storm wees. Daar kom weer een geweldige storm, as die Here kom. En dan sal hy diegene wat gebou is op hom, na hom toe vat. En die mense wat nie op hom gebou is, maar op hulle self en op ander dinge, wat nie geleef het wat hy ook sê, uit dankbaarheid, sal die storm vir ewig beleef, want in die hel hou die storm nie op en is daar niks stabiels. Liefdes, as die gebou ineengestort het, dan is die ruïne groot. Beteken dit dat 'n gelowige sy lewenshuis altyd bly staan? Het is soms dan val ons huise. Soms dan bly ons nie staande in 'n gebou, in die gebou wat ons gebou het, want dit was dalk op grond. Gaan jy die ruïne weer bou op presies dieselfde manier of plek? Nee. Ons gaan grou. Daar's altyd vir die kind van die Here geleentheid om weer te grou. Om die fundament sterker te maak op Christus.
Dis 'n proses. Lewenshuise bou is nie eenmaal. Dis 'n lewe lank. En geliefdes, wat besonder is, is dat ons lewenshuis is nie gebou op die fondament van hierdie aarde nie, maar op 'n ander fondament. Want die Here Jesus sê, hy bou vir ons huis. Nie my Vader, by my Vader is daar baie woninge. En as ons Openbaring lees, dan lees ons dat die nuwe Jerusalem is op rots. Die nuwe Jerusalem het 12 poorte en op elkeen van die fondamente is die naam van elkeen van die apostels, want hulle het gebou op Christus. En dis ons voorbeeld. Wat is die basis van jou lewe? Jy weet, op ons kerke se embleem is daar 'n kerkie wat op 'n rots gestaan. En dan sê dit, die poorte van die hel sal dit nie oorweldig nie. Die teks. Niks kan 'n huis wat gebou word op Christus, wat se fondamente in die hemel is, breek nie. Op waarop bou jy? Miskien moet ons dit anders vra en daarmee afsluit. Op wie bou jy? Amen. Liefdes, kom ons sing saam ons slot, ons gebed, ons staan, dan sing ons die Onse Vader. Geleentheid om die liefdegawe nou af te dra, broeders en susters. Daarna dan sing ons Psalm 71. Dis die Psalm wat die kinders ook moes leer vir vandag. Nou, dis nie die bekendste Psalm nie, so ons gaan hom met woorde sing. Vers 1, vers 12 en vers 14 as ons slotsang.
Geliefdes, ontvang die onmisbare seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u almal. Amen. Geliefdes, afkondigings namens die kerkraad. Ter approbatie as ouderlinge word voorgehou broeder Willie Besuidnout, broeder Fanie Jansen van Vuren, broeder Tjaart Roets en broeder Frik van den Berg. Baie sterkte en seën vir hierdie broeders met die oorweging van die roeping. As diakens, suster Katrien Braug, suster Hanna Buys, Annetjie de Klerk, suster Memsie Steyn, suster Isie van den Berg en suster Trix van Heerden. Baie sterkte ook aan hierdie susters met die oorweging van die roeping as diaken. Dan broeders en susters, Griet is nou besig om oor te gee met hierdie fotonemery, maar sy vra dat julle nog so 'n bietjie by haar kom. Griet, waar neem jy nou agter in die saal? Asseblief neem al ons nuwe intrekkers, kom net agter. Griet, staan tog net op, laat hulle jou weer kan sien. En daar sy, dis nog steeds Griet wat so lyk, maar die van julle wat nog nie gesien, asseblief, laat ons net ons foto's op die saal se muur reg kry. Dan met attestaat van welkom, André en Leni van Wyk. Nou, ek weet nie of hulle vanmôre hier is nie. Hulle kom eers? Ja, ons is 'n bietjie vinnig vir hulle. Maar die attestaat het nou al gekom vir die afgelope week, so dankie. Dankie, Vanus. Hulle kinders is ook al hier by ons in die gemeente, so ons is bly hulle het ook kom. Hulle sal dan in die volgende tyd verwelkom word. Dan het ons vorige week het ons Koot en Nita se name afkondig. Hulle is vanmôre hier. Nou weet ek, gaan julle vir ons opstaan daar agter. Daar heel agter, Koot en Nita, baie welkom. Hulle van is Pretorius, hulle kom uit Betuli en hulle gaan woon in Vleesbaai. Hulle woon nou nog in Bochumsbaai, so al die Vleesbaaiers en dan Gouritswijk, dis nuwe intrekkers daar. Baie welkom julle, mag die Here julle seën en by julle wees hier by ons. Dan Carly Skeepers. Carly is ook nuut by ons in die gemeente. Carly, jy moet ook maar opstaan. Jy is nie nuut nie, ons ken jou daarom van baie. Carly kom uit Kanada en sy is nou terug en vestig hier by ons. Hou maar die mombakkies af, dat hulle jou kan sien. Dis bekend as Santi se sissie. So, Carly, baie welkom by ons. Dan wil ons ook hier vanmôre vir Johan van Wyk, van Duyk, sê, hy kry losmaking as ouderling, hy het nou hele ruk hier as ouderling gedien, en Johan, losmaking aan jou, as volgens werksomstandighede kan hy nie nou meer die taak as ouderling doen nie, maar baie seën vir jou. Dan, broeders en susters, ons lief en leed, oom Pieter de Pree, of nie oom Pieter nie, Pieter de Pree, hy is baie vars in die gemeente. Hy het afgelope Sondag het hulle aangemeld. Hulle is in die wijk van Monte Cristo. Ek weet, ek was nou by hulle gewees, die naby aan Brandwag woon hulle nou. Hy het 'n dringende noodoperasie vorige week gehad met 'n retina wat losgelaat het. Gister het die retina weer losgelaat, so hy word môre oggend weer geopereer. So asseblief dink aan Pieter de Pree. En dat het goed sal gaan in George. Dan het gehoor dat Tannie Ina is oorlede. Ons dink ook aan hom Sarel en Jan en hulle gesin. Ons dra hulle aan die Here op in hierdie tyd. Kom ons hoor net, is daar nog afkondigings? Ek self gaan met verlof van die skoolvakansie, so ons gaan nie hier wees nie. Maar julle gaan
daar gaan elke Sondag nog gepreek word en ons is dankbaar dat ons die Here kan dien en hom ontmoet in ons eredienste. Ook baie welkom aan allemaal wat vanmorgen weer hier is. Ek sien klompie mense wat nou hier weer is vir die eerste keer, wat 'n bietjie weg was ook. Welkom terug. Kom ons kyk na die verjaardag. Broeder Willie de Klerk Junior verjaar vandag. Nou, jy weet, Willie het auto-immuunsiekte en hy kan nie in die midde van mense kom nie. Ons dink ook aan hom en draam op in ons gebede. Dan sister Bertie Jansen van Vuren van Semio Park. Dis, sy woon by haar kinders. Help my met hulle name, Marie. Jansie Voslo. So, sy woon by Jansie hulle en ons dra haar ook op en baie geluk met haar verjaardag vandag. Hans Viljoen, vandaan op baie verjaardag môre, Hans, is nie volgende nie, ek het hom nie gesien nie, maar baie geluk ook aan hom met sy verjaardag. Sanek Du Plessis verjaar die 20ste. Sê asseblief vir baie geluk vir haar. En dan Chris Klopper verjaar die 20ste. Chris, geluk met jou verjaardag, seën, 'n mooi jaar vir jou. Magda Kreer, ja, hulle is nie hier vanmôre nie. Hentie het niks gesê in die diens nie so of in die afkondiging so, hulle is nie hier nie, maar baie geluk aan Magda met haar verjaardag. Michael Miller verjaar die 20ste. Ek is nie seker of Michael hulle vanmôre hier was nie. Ek dink nie, ek het hulle gesien nie. Michael is nie hier nie, maar baie geluk ook vir hom met sy verjaardag die 20ste, sy eerste verjaardag hier by ons. Ben van Rooyen verjaar ook die verjaardag die 21ste. Ek dink nie Ben en Fransie is hier vanmôre nie. So baie geluk ook met Ben met sy verjaardag, Kara Beet verjaardag die 21ste. Ka is Monte Cristo ook. Ek dink nie Kara al is vanoggend hier nie. Ek is amper seker hulle is nie. Ek het gesien. Nou Ronel Du Plessis is hier. Ronel, baie geluk met jou verjaardag. Seën vir jou nuwe jaar. Jacob Pretorius is hier. Ek sal maar vra dat jy vir hom sê geluk. O nee, dis Jacob is die pa. Sien jy, ek moet maar met vakansie gaan. Jacob, baie geluk met jou verjaardag, baie seën. Callie Skutte verjaardag die 21ste. Callie, simpatie met vir Marie. Baie geluk met jou verjaardag. Ja, ons hoop sy hou nog 'n jaar met jou uit. Dan Charles Venter verjaardag die 21ste. Vir julle wat nie weet nie, ek en Callie het altyd iets aan die gang. So Charles, ek dink Charles sit daar heel agter. Charles, baie geluk met jou verjaardag, 'n mooi verjaardag vir jou. Is dit jou eerste verjaardag by ons? Ek dink so, ja. Baie welkom, baie geluk. Dan Sarel Botha verjaardag die 22ste. Sarel is een van ons jong mense uit die diaspora wijk. Ek het hom nou laas hier by Nagmaal gesien. Hanna Buys verjaardag ook die 22ste. Hanna, baie geluk met jou verjaardag. Mag dit 'n jaar wees wat op 'n hoë noot begin. En dan Rihanna Kruiwagen verjaardag ook die 22ste. Ek dink nie Rihanna is hier vanmôre nie. Maar baie geluk ook aan haar met haar verjaardag. Ben Maree van Danobaai, hy verjaar ook die 22ste, baie geluk ook met sy verjaardag. Tannie Anna Maarten verjaar die 22ste, Fynbos. Dit sal ek maar vir julle Fynbossers vra om vir te sê geluk met die verjaardag. Dan Jeanette van Merwe van Grootbak, ek weet nie of sy hier is nie. Ek dink nie, sy is vanmorgen hier nie, maar baie geluk met die verjaardag. Gert Heinz, weet ek, is nie hier nie, hy is nog weg. Hy is in Danabaai, geluk ook met sy verjaardag. Willie de Klerk senior, verjaar die 25ste, ook vir Willie baie geluk met sy verjaardag. Dan die Ina Henning, verjaar die 25ste. In haar glorie sit sy hier vanmorgen, baie geluk. Dankbaar dat Tannie nog 'n jaar hier mag saam met ons vier, en dat die Here Tannie gespaar het vir soveel jaar al. Is daar 'n bietjie bederf. En die seun hierby, so is baie dankbaar dat Tannie nog hierdie jaar so gesond kan ingaan. Dan verjaar die 25ste Andries en Andries Steyn. Nou, hulle is nie vanmorgen hier nie. Tenminste, ek dink nie so, ek sien oupa en ouma daar. Sê asseblief vir hulle, ons sê baie geluk en 'n mooi jaar toegewens. Dan Isie van die Berg verjaar die 25ste. Isie sit so reg voor my. Isie, geluk met jou verjaardag. Mooi jaar toegewens. En Tannie Rita van der Linde verjaar die 25ste. Ek is nie seker nie. Ek dink sy is, hoeveel word sy in die 90? Ek dink sy is nou ons oudste lidmaat. Sy word nou 96. Natanie Jane, ek dink sy word, sy is Marie,
weet jy glad nie, maar ek dink sy is ons oudste lidmaat. So ek dink ook aan tannie Rita vandag. Nee, jylle, ek moet regtig met 'n vakansie gaan. Ek tannie Rita Venter. Ja, daar sit Rita. Sien julle, ek dink oor 4 weke gaan dit beter wees as ek terugkom. Daar sit sy. Middelik tref het my. Rita, geluk. Jy is nie die oudste lidmaat nie. Ai. Broeders en susters, ek wens jy baie, baie geseënde tyd, 'n mooi vakansietyd vir die skoolvakansie. En ons hoop om mekaar te sien hier die tweede laaste week in Julie weer.